Okay. Hoi julle, ek is Nat. En ek is Deleen. En ons is van Oogwink. En vandag is ons by Buffels Drift NTB Trail. En ons gaan bietjie saam met ons honde en gesin stap. Ja, so kom join ons. En een lekker dag. Ja, geniet het saam met ons. Wacht. En loop saam met ons. Wacht hier. Daar het julle dit julle. Kom geniet het saam met ons en sien julle later. Bye! Jy moet die donker pink vat, Chris. Is jy gereed vir jou 7 km staproute? Is, want ons hardloop om nie, ons stap. Ja, maar ons stap om met like, hierdie massive diere. Kyk hoe trek ek al. Ja, Leila is baie soet. Soet van rustig. Sy loop verskrikkelijk mooi. Sy wil net gaan hardloop eindelijk. My? Sy voelt iemand wat draf. Ja, wat dan? Jy kan aan draf met toch. Myne leer nog. Myne leer nog loop. So, ek moet maar tips by by te leer kry. Soos myne nou. Hallo Teddy. Gaat het goed? Ja, ek sien. So ons gaan die super 7 doen. So wish us luck. Ja, ons gaan die kersen. Die pa, oe nie, ons doen die turtle. Ons doen die turtle ene. Ja. Doep. Sien julle, sissie, kom kyk. Alaska, sien julle ook. Kijk, daar staan my. Alaska, wat sien jy? Donkies. Ek bedoel zebras. Kijk wel, Alaska. Sy sien hier die verkeerde woord gewijs. Ja. Die vertaal jy net so maak in die licht. Ja. Teddy, sien jy zebra? Jy also is soos, wat is dit?
ons het gedink hierdie is 'n 5 km trail wat ons loop. Toe nou nie, dit is nou 'n 7-1. So laas toe ons geloop het by Africa Land was het ook soos 8 gewees. En dit was nogal 'n uitdaging vir die honde, maar om to be fair het ons berg geklim. Nou loop ons gelukkig net 'n plat trail. So dit behoort makliker te wees. So ek sal julle laat weet hoe dit is. Dit is nogal die fietse en die honde is allemaal op dieselfde pad. Wat het nogal 'n uitdaging maak. Ja, so daar is baie verkeer op die pad. Daar is my walking buddy achter ons. So die verkeer op die pad maak het 'n bietjie 'n uitdaging. Maar other than that is dit 'n beautiful plek om te loop. So ja, ons laat weet julle hoe dit gaan. Bye. Stoppen is ons weer aan die gang. Ja, is ons een pitstop op die ander een. Dus stop en water drink, stop en eet, perde stop wegjaag. En kyk vir perde. Dis net heel tyd stop en go. Ek kan nie die perde wegjaag nie, hulle is oulik. Ek het hulle weggejaag want hulle het ons begraag ter voor ons gekom. Ja, sies. Maar sies, sies, sies. Sies. Ek se kos. Ja, die een vat so my arm so. Kom je vrou. Wat jy opgetel? Ek het 'n kom. Daar is nog 'n bietjie oefening in. As gewoonweg stap te lig is vir jou, dan sit jy 'n bietjie gewig op. Sê 'n bietjie hallo. Hallo. Kom Sherie. Ah, oh, zie je le. Ik ga kijken. Storietje. Kom eens lang stap, Sherie. Mooi stil is die bos. Oh, beskik het lekker. Dit is ook nou nie elke dag dat jy kan gaan hike en tussen lemoenbome rondloop nie. Kyk hoe pragtig is hierdie valley. Dit is iets wat ons werklik nou nie verwag het nie. Nee, my liefling. Dit is 'n pragtige plek om te loop, julle. Dit is 'n gem. Jy loop tussen hierdie vlaktes, dit is net doringbome oralste en dit is vol en bruin. Nee, dit is net plat. Dit is regte bos. En iewes skielik stap jy om die draai. En dan loop jy in hierdie sitrusboord in. Dit is pragtig.
Wat zie je? Kijk Alaska, wat sta je? Wat is dit? Wat is dit? Alaska, kijk hier. Wat is dit? Kom. Kijk hier. Pas die 6,8 kilometer klaar gelopen bij Buffelsdrip en dit <pa. laughs> en dit was awesome geweest. Dit was baie lekker. Wat is jouw ervaring? Dit is so mooi. Weet je, dit is lekker en het is mooi, het is baie rustig, het is baie goed voor jou. En die afstand was niet zo wild nie. Ja, dat was niet zo erg, omdat het plat. Als je gaat lopen, zou je wild geweest het, maar ja. Net lopen is baie lekker. Dus die wille optranes en aftranes. Ja, niet zo is, je kan niet fietsrijden, je kan niet zo hardloop en val hulle die hiking trail, hulle die hardloop trail en hulle die fietsry trail. Maar overal was het een baie overal was het een baie lekker ervaring geweest en ek sal definitief mense aanraai om dit te kom doen. Ja, so kom visit Buffelsdrift Trailpark. Daar. Start finish. Start in die finish. Ek kan kom fietsry ook. Ja. Daar is hy. Okay. Baie net tot volgende keer. Gerom ek sal hom kat. Nie waar nie. Okay. So, okay, gaan sê. Ons het nou net die 6.8 km klaar geloop by Buffels. Wat is ons? Bussel. Buffelsdrift. Bussel. Wag, Buffelsdrift. Okay. Trailpark. Buffelsdrift Trailpark. Okay. Okay. Ons het nou net die ons het so pas die 6.8 km klaar geloop van by Buffelsdrift. By Retail Park.